ons gee vir graad 8 en graad 9 dansstudies. En hierdie is Karja Jans van Rensburg. Sy gaan vir ons help demonstreer vandag. Sy is 'n graad 12 leerling tans in Hoërskool Eldoraigne. Ek kry baie die vraag, juffrou, hoe kan ek leer om te split? So ek gaan vandag vir julle 'n bietjie van 'n resep gee van hoe om tot 'n perfekte split uit te kom. Maar julle moet onthou dat dit gebeur nie oornag nie. Dis baie dedication en harde werk om eventueel te kan split. Nie almal se liggame is gepas daarvoor nie. Dit is maar hoe jy gebore is, as jou heupe styf is en jy het nie 'n goeie turn-out nie, gaan jy nooit kan split al doen jy 24 ure 'n dag strekoefeninge. So wees baie eerlik met jouself, het jy die korrekte liggaam om dit te kan doen? Anders kan jy net jou bes probeer en sover as wat dit moontlik is vir jou split. Maar jy het ander talente ook. Jy kan dalk hoog spring of jy kan dalk mooi draai. Jy hoef nie noodwendig te kan split nie. Goed. Baie belangrik is om op te warm eers. Jy kan nie sommer net, ek word so kwaad as die kinders in die dansatelier inkom en hulle kom en hulle val neer in 'n split in. Nee, jy moet eers goed opwarm. Belangrike opwarming en 'n baie beste opwarming is eintlik om 'n volle bar te doen. Van 'n plie tot by 'n stretching oefening. Dis eintlik die beste oefening. Maar ons het nou vandag nie tyd nie. So ons gaan nou sommer net vinnig 'n paar ander oefeningetjies vir julle wys om goed op te warm. Kan jy draf vir my net op die plek? So jy gaan lekker draf. Kan jou knie vir my hoog op? So jy kan op 'n trend so 'n minuut so draf. Jy kan dit interessant maak en van muur na muur draai. Jy kan ook draf met jou voete wat jy jou boude slaan. Slaan jou boude. Jy kan so draf, maar jy moet 'n lekker goeie drafie inkry om daai hart aan die gang te kry. Ander enetjie kan ons jumping jacks, gewone oudtydse jumping jacks. Daar's niks so goed om jou op te warm soos dit nie. Natuurlik my gunsteling is om te squat. Karja, squat gaan vir ons. Jy kan so 'n hele paar van hulle inryg en dan net om hierdie spiere los te maak, kan jy vir my 'n bietjie plie sommer in tweede posisie. Gaan dus met 'n paar plies kan jy vir my doen. Goed, maar as jy 'n paar gedoen het, gaan al hierdie goeders nie nodig wees nie. Goed, so kan jy gaan vir my in 'n lunge en maar doen dit vir my asseblief verkeerd. Soos wat dit nie moet lyk nie. So, hierdie is verkeerd. Hierdie marmie of skeenbeen, of as ek die korrekte term moet gebruik, tibia, hierdie gedeelte moet loodreg uit wees. Agterste voet gepunt en agterste voetbeen op die knie. Hande weerskante van die knie. En daai rug actually weet dat kan jy. Sit maar eerder reg op jou rug. Dis nog beter. Sit jou hande op jou knie. Dis eintlik nog beter as jy dit so gaan doen. Jy kan dit ook lekker vir 'n minuut hou. Maak seker dat jy daar jou heupe vorentoe druk en nie bo oor jou knie gaan nie. Voel jy dit Karel? Seer, nee. Goed, so jy gaan daai lekker lank hou. Dit help ook nie jy gaan net in 'n beweging in en hou dit vir 2 sekondes en dan jy nou klaar gestrek nie. Moet ook nie ballistiese bewegings maak nie. Doen my bounces daar. Moenie te woes bounce nie. Dis nie wat jy wil doen nie. Jy wil dit net hou en daai spier strek. Goed. Nou van daar af as jy dit nou vir 'n rukkie gehou het, kan jy sit jou hande langs jou voete neer. Plat en strek my agtertoe en strek my lekker daai voorste been uit. Yes. Daar sy. Dan kan jy in daai beweging ingaan en dit maak ook dan nou hamstring hierdie voorste been se hamstring werk dan nou lekker. Kan jy gaan nou terug in die lunge in? Right, en nou kan jy jou agterste voet optel en met jou teenoorgestelde hand die voet trek. En jy kan dit ook vir 'n rukkie hou daarso. Dis belangrik. Maar weens omdat ons nie baie tyd het nie, gaan Karja dit nou nie vandag so lank hou nie. Goed, Karja, dan na jy dit 'n rukkie gehou het, gaan jy vir my uitgly en split in. Gly agtertoe. Maak seker dat jy agtertoe gly. Kan jy skuif vir my so 'n bietjie op hiernatoe? Ekskuus, ek wil net daar sy, ek wil net nader aan jou kom. Goed, wat ook eintlik belangrik is, as jy onmoontlik jou agterste voet op die toon gesit het, want nou is haar heupe regtig waar square. Partykeer gaan 'n mens in en jy point jou voet en dan draai jou heup en dan doen jy eintlik 'n middelsplit in steede van 'n gewone reguit vorentoe split. Goed, nou as jy 'n paar hele paar jaar en 'n paar keer so oefen, put maar jou voet agter. Kan jy vir my jou teenoorgestelde hand op jou voorste been sit en die ander kant agter by jou 'n spiral aksie uitvoer en dan kan jy daarso balanseer. Dan kan jy ook jou agterste been optel en hom trek. So dit is ook baie belangrik dat jy dit gaan doen. Goed, so kan jy ons gaan nou 'n bietjie 'n middelsplit oefen. Dit is ook 'n baie belangrike beweging. Sit vir my gou soos wat 'n kind wat nie baie soepel is nie. Sit jou bene bietjie kleiner. So die meerderheid kinders
gaan in daardie posisie wees. 'n Paar oefeningies wat jy daar kan doen is om te strek na die kant toe, side stretch. Maak seker dat hierdie bout op die vloer bly, moenie daai een bout optel nie, albei boute op die vloer. Goed, en dan aan die ander kant toe. Goed, en nou kan jy van my ook Karel, ook vir upper body strength kan jy kan op jou hande gaan staan en jy kan terug gaan sit. Jy kan so 'n paar van dit doen, daai beweging so 10 keer doen. Jy kan van oorloop oor jou hande tot jy op jou maag is. Jy kan tot daarso gaan en jy kan daarso 'n bietjie lê vir 'n rukkie. En kom vir my terug. Goed, dan ook belangrik is jy moet vir my van daardie posisie kan split regs en split middel en split links en kom terug middel toe. Kan jy vir my gaan net omdraai? Gestel nou hierdie is 'n muur. Maak jou bene wyd oop teen 'n muur. Jy kan ook so teen 'n muur gaan sit in daai beweging. Lê vir my op jou rug, Karel. En dan kan jy ook jou boude teen die muur sit. So hierdie gedeelte gaan dan teen die muur wees en dan is daar geen weerstand nie. Dan gaan jou bene net afgaan en dit is eintlik 'n baie goeie oefening om so te lê teen 'n muur. So die muur is dan nou met ander woorde hier by ons boude. Goed. Kyk Karel, maak maar weer toe, draai vir my om. Goed. Dit is baie belangrik vir 'n danser om 'n buigsame liggaam te hê. Jy moet ook net onthou dat jy kry twee verskillende soepel oefeninge om te split en vir soepelheid. En dit is 'n statiese oefening en 'n dinamiese oefening. Die statiese oefening gaan ek aanraai spesifiek vir as jy baie sit agter 'n lesenaar in 'n dag of as jy 'n atleet is, want atletiek maak 'n mens eintlik styf. So dit is belangrik dat jy dan bewus is daarvan dat jy nie dinamiese bewegings doen soos jy tree nie op in 'n vertoning of jy doen 'n actual dansies nie. So dit is belangrik, so 'n statiese oefening is wat Karel nou vir ons gewys het hierso vandag en dan die dinamiese oefening is meer beweeglik. Nou kan 'n mens natuurlik bietjie progressief wees en verder gaan as net 'n gewone split, want ons praat van 'n oversplit, ons wil eintlik verder split as wat 'n gewone split is. So Karel, kom ons gaan sit by jou een been op die stoel en dan wys ek vir julle hoe jy kan, as jy nou eers plat gesplit het, om daai soepelheid verder aan te wakker deur op 'n stoeltjie of 'n kussentjie kan jy altyd gebruik of enige bankie wat net 'n bietjie hoër is as die vloer. Karel, dit jy sal kan doen in 'n à la second, in 'n kant split. So jy kan dit ook doen. Dan eventueel kan jy nog 'n stoeltjie hierdie kant ook sit en jy kan daar so in die middel van die twee stoele kan jy hang. Nog 'n paar oefeningetjies wat jy kan doen in motion gaan wees om 'n step grand backmount te doen en jou been te gryp, Karel. Grand backmount en gryp en die linkerbeen ook. Goed, maak altyd seker dat jy al twee bene ewe hard oefen. Dit help nie jy oefen net jou een been nie, want dit is belangrik dat die ander been ook soepel is. Jy kan dit ook in 'n vat vir my jou been à la second en doen vir my 'n turn, 'n underdog turn. So dit is belangrik om soepel te wees om hierdie tipe van bewegings uit te voer. Selfs 'n jeté. Kan jy as jy dalk net vir ons kan jeté, net gewone run jeté. Maar doen dit vir my hiernatoe. En vir my eerder ja, begin vir daar sy. So om 'n jeté te doen is belangrik. As jy nie soepel is en jy kan nie 'n split doen nie, gaan die jeté nie goed vertoon nie. Goed, en daarso ons kan nog baie kreatief wees en aan daai spiere werk om hulle nog soepel te kry. Maar ek dink vir nou is dit eers genoeg. Baie dankie Karel dat jy ons gehelp het. En ek hoop dat dit 'n uitdaging vir julle is. As julle sien hoe pragtig sy lyk, moet dit 'n uitdaging vir julle wees om te gaan oefen aan daai splits. En kom ons kyk, hoe vinnig kan julle in 'n plat split inkom.